Johannes 11. Ons gaan lees van vers 17 af. Johannes 11 van vers 17. Ons het laas keer gesels oor Jesus wat vir hulle sê, julle moet banger wees vir struikel, as wat julle bang is vir die dood. En Thomas wat dan sê, kom ons gaan saam met hom sterwe. Jy kan maar net dink die 2 dae, wat die disippels saam met Jesus gestap het. Nadat hy al klaar vir hulle gesê dat Lazarus gaan lewe, is hulle enigste bekommernis, hulle gaan nou sterwe. Kan jy dink, hoe is dit om saam met 'n groep te stap, 2 dae lang, wat die gedagte die hele tyd het, ons gaan nou sterwe. Ek meen, hulle is braaf, maar hulle weet, in hulle koppe sê hulle vir hulle self, ons gaan nou sterwe. Jesus het vir hulle gesê, Lazarus gaan lewe. Dit moet jy onthou. Jesus het vir hulle die ongelooflikste nuus gegee, Lazarus gaan lewe. En hulle koppe is al wat hulle kan aan dink is, ons gaan sterwe. In plaas daarvan vir 'n opgewondenheid om te gaan na Betanië toe van wie wat gaan gebeur? Jesus gaan 'n man uit die dood uit opwek. Dit gaan amazing wees. Dink jy nie? Nee, as jy 'n disipel was en Jesus sê vir jou man, hy gaan lewe. Dat jy hierdie opgewondenheid, dit gaan so amazing wees, ons gaan aankom, Jesus gaan hierdie ou opwek uit die dood uit. Dis amazing. Die disipels is op pad. Is jy reg om te sterf? Hartseer, moedeloos. Die hele verhaal wat verder gaan jy dit sien. Hoe ongelooflik tragies is dit as jy nie luister wat Jesus sê. Kom ons buig ons hoofde en dan gaan ons dit saam lees. Dankie Here vir u wonderlike liefde. Dis vir ons 'n voorreg om die woord vir ons oop te kan maak en te kan weet, Here, dat u deur die woord met ons gaan praat. Dis 'n lewende woord, 'n kragtige woord. Skerper as enige 2-snydende swaard. En Here, ons weet dat u vanmôre ons gaan wond en gaan genees. En dis die begeerte van ons hart, Here, is ons het gekom met 'n afwagting dat u vir ons sal sny. Want Here, ons wil meer en meer soos u lyk. Dis die gebed van ons harte. En daarom, Here, praat, want die diensknegt en die diensmaagd luister. Amen. Johannes 11 van vers 17 af. Ek gaan vanmôre 'n groot stuk hanteer uit hierdie gedeelte uit. En die rede daarvoor is dat ek nie by elke teksvers regtig waar in dieper te gaan stil staan. Maar ek wil hier die effek gee van wat aangaan hier. Dis een van die gedeeltes wat deur die geskiedenis ongelooflik misverstaan is en nog steeds misverstaan word. En daarom dink ek is nodig dat ons die hele gedeelte saam hanteer en dat ons ook gaan kyk na die Grieks van hierdie gedeelte. Want ek dink die Grieks maak dit so ongelooflik duidelik. Ek gaan net probeer om prestietjie agter te sit of hy die beter sal sit, ekskuus. Daar's hy. Kom ons probeer. Johannes 11 van vers 17 af. Toe Jesus dan gekom het hy gevind dat hy al 4 dae in die graf was. In Betanië was naby Jerusalem omtrent 2 myl daarvandaan. En baie van die Jode het al by Martha en Maria gekom om hulle oor hul broer te troos. En toe Martha hoor dat Jesus kom, het sy hom tegemoet gegaan, maar Maria het in die huis bly sit. En Martha sê vir Jesus, Here, as jy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan in die opstanding in die laaste dag. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat U die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sal kom.
Nadat sy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies en sê, die meester is hier en hy roep jou. Sy het toe sy dit hoor vinnig opgestaan en na hom gegaan. En Jesus het hom nog in die dorp gekom nie. En Jesus het nog nie in die dorp gekom nie, maar was op die plek waar Martha hom tegemoet gegaan het. En toe die Jode wat by haar in die huis was en haar vertroos het, sien dat Maria vinnig opstaan en uitgaan, het hulle haar gevolg en gesê, sy gaan na die graf om daar te ween. Toe Maria kom waar Jesus was en hom sien, val sy aan sy voete neer en sê vir hom, Here, as jy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het. Toe Jesus haar dan sien ween en die Jode wat saam met haar gekom het ook sien ween, het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel en gesê, waar het julle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk. Jesus het geween. Die Jode sê toe, kyk, hoe lief het hy hom gehad. En sommige van hulle sê, kon hy wat die oë van die blinde man geopen het, nie maak dat hierdie man ook nie gesterf het nie? En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword en by die graf gekom. En dit was 'n spelonk en 'n steen het daarteen gelê. Net tot so ver. Geseënd is elkeen wat die woord hoor en daarna luister. Jesus kom en hy gaan staan buitekant die dorp. En terwyl hy buitekant die dorp bly, hy gaan nie in die stad in nie. Dink ek onmiddellik dat daar iets vir my aan dit wat in Johannes gebeur het onmiddellik laat herinner. Daar's 'n gebeurtenis waar Jesus ook by die buitekant die stad gesit het. Sy disippels het ingegaan, maar hy buitekant bly sit. Hy het 'n ontmoeting gehad met 'n vrou in die put. En ek dink jy moet hierdie verhaal onthou as ons met hierdie verhaal besig is. Want nadat 'n ander vrou weghardloop of wegstap van waar Jesus was, bly Jesus nog steeds daar staan. En dan die ongelooflike is, 'n klomp mense saam met 'n ander vrou kom uitgehardloop. En Martha saam. En hierdie twee verhale staan teenoor mekaar. En vir jou wat Johannes deurgewerk het, moet hierdie verhale teenoor mekaar staan en jy moet mooi gaan dink oor wat in die een verhaal gebeur het en wat in die ander verhaal gaan gebeur. Terwyl Martha hoor Jesus is buitekant, gaan sy en sy staan op en sy gaan onmiddellik. Maria bly sit. Die Griekse woord wat gebruik word vir haar wat sit is Shiva. Wat beteken, dit is die term wat gebruik word vir iemand wat ongelooflik bedroef is. Dit was 'n tipe sit wat jy gedoen het, want jy het 7 dae lank, het jy in absolute hartseer gesit. Dit was die tydperk van die persoon dood is, het jy vir 7 dae lank, het jy gesit, was jy bedroef oor hierdie persoon wat dood is. En hierdie terme is gebruik. Die woord Shiva is gebruik vir iemand wat in daai toestand sit. So jy kan sien, sy is bedroef, sy is hartseer, Martha stap uit, Martha gaan vir Jesus ontmoet, Maria is te veel in absolute bedroefheid en sy bly sit. En dan kom Martha by Jesus. En die ongelooflike is, as Martha by Jesus kom, kyk na vers 21. Martha kom by Jesus. En Martha sê vir Jesus, Here, as U hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Nou as jy kyk by Maria, as sy kom by Jesus, wat sê sy vir hom? Presies dieselfde. Presies dieselfde. Dis asof hulle 'n paar keer en vir mekaar gesê het, wie wat, as Jesus hier was, sou ons broer nie dood gewees het. As dit net anders te was, dan sou dit nooit so plaasgevind het. Een van die tragiese momente vir my en kinders van die Here se lewens, is dat ons sê ons glo in 'n lewende God. Ons glo in 'n God wat absoluut beheer is. En dan kom iets en dit vind plaas in ons lewens en ons sê vir mekaar, as dit net anders was. As ek net op daai stadium buitekant was. As ek
ek net nie my kind op daai stadium alleen gelos het? As ek net op daai stadium by daai persoon was. Iemand wat 'n kind van die Here is, wat binnekant God se wil wandel, is iemand wat weet, daar is nooit so iets soos as nie. Daar is net 'n God wat absoluut soewerein in beheer is van alles. Is dit nie so nie? Is die God wat ons aanbid nie 'n God wat sê, ek is in beheer van alles nie? Jy sien, die probleem is, en ek wil hê jy moet dit mooi verstaan van die begin af. Hierdie verhaal word vir jou vertel oor 2 vrouens wat naby Jesus geleef het. Wat naby hom geleef het. Maria, byvoorbeeld, was een van die vroue wat vir Jesus voorsien het van geld terwyl hy besig was met sy bediening. Die disippels het hom misverstaan. Die disippels het hy vertel, hoor hierso, Lazarus gaan lewe. En hulle hele bekommernis is, hoor hierso, ons gaan nou om te sterwe. Hier kom Jesus en hy staan buitekant die dorp, Martha kom aan. En Martha se eerste woorde is, as hy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. As hy hier gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. As dit maar net anders te was. Die ongelooflike is, as jy mooi na die verhaal onthou, sal jy vir jouself sê, wat sou gebeur het as Jesus onmiddellik gegaan het, nadat hy die boodskap gekry het? Sy is 2 dae dood gewees. Lazarus is 2 dae dood gewees. Maar Jesus het aspres 2 dae gewag. Hoekom? Want hy het 'n bepaalde plan. En baie keer in ons lewens gaan ons nie God se plan verstaan nie. En ons is nie daar om God se plan te verstaan nie. Ons is daar om te vertrou in die een wat sê, ek is in beheer. So nooit in die kind van die Here se lewe behoort daar te wees 'n as nie. As hy net by 'n ander dokter was. As hy net ander medikasie gebruik het. As. En die tragiese van 'n as is dis hoe jou geloof lyk in ene as. Daar's geen geloof met iemand wat die hele tyd lewe in 'n as scenario nie. God is in beheer, hy bly beheer, maak nie saak wat die omstandighede is nie. 'n Kind van die Here is iemand wat bely, my God is in beheer. En dan gaan Jesus vir haar iets ongelooflik sê. Vers 22. Okay, sy gaan eers die belydenis doen, vers 22, waar sy sê, maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vra, God u sal gee. Kom ons, net vir 'n oomblik wil ek net dit sê. Dit lyk verskriklik mooi geloof. Is dit nie? Ek meen, maar selfs nou weet ek, dat alles wat u van God vra, God u sal gee. U het 'n baie belangrike verhouding, u het 'n goeie verhouding met God. Alles wat u van God vra, gaan God vir u gee. En dit klink wonderlik, dit klink soos 'n fantastiese geloof. Wat 'n uitspraak om so iets te sê. En dan gaan jy sien in die volgende gedeelte van hierdie verhaal, dat dit alles deel was maar net van woorde. En jy sien, dis deel van die hele Johannes evangelie. Johannes van die begin af wil hy een ding oor en oor vir jou sê, en mense, dit het ek al baie herhaal. So as jy al hierdie diens 'n paar keer gaan vir my sê, Johan, wat gaan jy volgende sê as jy gaan dit en dit sê? Ja, gaan dit sê. So luister weer. Die brief van Johannes gaan oor een spesifieke doel. Ook. Een van dit is om vir jou te vertel hoe Jesus die hele tyd vir jou wil wys dat mense sê hulle die geloof, maar hulle dade wys die teendeel. En dit het van die begin af het hy gesê, hy het sy vertroue nie in die mens geplaas nie, want hy het hulle harte geken. En oor bely hulle, ons het geloof, ons glo, as hy die vermeerdering doen van die brood, ons glo, hy doen 'n wonderwerk, ons glo, en net daarna sien jy, waar is die geloof? Vers 23,
Jesus sê vir haar, jou broer sal opstaan. Nou min of meer op hierdie punt, nee, sou ek verwag het. Dis nou my verwagting. Sou ek verwag het, iemand wat Jesus se woorde glo, sal wat doen? Yes! Amazing nie? My broer gaan lewe! My broer gaan lewe! Nee, nou moet sy om te draai, tekkies uit te pak en te hardloop. En dan moet sy by die huis te kom en te sê, Maria, Jesus sê, jy gaan lewe, kom kyk, hy gaan nou opwek. Dis amazing! En dan laat Jerusalem so tekkies uitgepaar en hardloop het. Raag, gaan jy doen? Ja, ek gaan, Sy bly staan. Jesus gaan met haar aanhou praat. Maar jy gaan sien dat jy gaan nou sien wat gebeur as hy wel teruggaan. Kom ons kyk wat hier gebeur. Martha antwoord hom, ek weet dat hy sal opstaan, in die opstanding in die laaste dag. Okay? So dit wat sal gebeur met ander mense, sal ook met hom gebeur. Jesus sê vir haar, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo, sal lewe, al het hy ook gesterwe, en elkeen wat lewe en in my glo, sal nooit sterwe tot in ewigheid nie. Glo jy dit? Ek wil vir 'n oomblik net hier stil staan, want dis te amazing woorde om oor te gaan. Jesus is besig om met haar te praat. Hy het dwars deur die evangelie al goeders oor homself gesê. Hy het byvoorbeeld gesê op 'n stadium, ek is die brood. As jy van my eet, sê jy nooit honger raak. Hy het gesê, ek is die lewende water. As jy van my drink, sal dit binne jou uitborrel in 'n fontein wat aanhou sal uitborrel. Wat 'n amazing gedagte. Hier kom Jesus en hy sê vir haar, weet wat? Ek is die lewe. Ek is die lewe, ek is die opstanding en die lewe. Wie in my glo sal lewe, al het hy ook gesterwe. Die ongelooflike, en dis dwars deur die Bybel, is dit nie? Dwars deur die Bybel word vir ons verwys in die Nuwe Testament hoe Jesus werklik waar die opstanding is. Hoe enigiemand wat sterwe onmiddellik in die teenwoordigheid van God is. Dat daar nie so 'n ding is as 'n interim tyd nie. Van jy sterwe en dan is jy daar in 'n slaaptoestand totdat die Here terugkom en dan gaan jy opstaan. Van die begin af word dit vir ons gewys, hoor hierso, daar is 'n absolute opstanding wat gaan plaasvind. Die oomblik as ek sterwe, is ek in die teenwoordigheid van God. Van die begin af, een van die verhale, Lazarus en die ryk man. Nou die interessant genoeg is, dis nie net die Lazarus wat die verhouding met God gehad het, wat onmiddellik is in die plek waar hy behoort te wees nie, dis ook die ryk man. Maar jy sien die verskil is, hy is in die plek van dood, al lewe hy. Lazarus is in die plek van lewe, al het hy gesterf. En die plek waar hy op daai stadium is die plek, ek gaan dit herhaal maar, is Hades, die plek waar die gelowige op daai stadium en die ongelowige is. Maar daar's 'n groot plek tussen hulle, kloof tussen hulle, dat die een nie by die ander een kan uitkom nie. Die plek wat genoem word, is die plek van die boesem van Abraham. Maar die oomblik nadat Jesus die dood oorwin het, skeer die hemel op en Christene gaan in die hemel in. En daarom lees ons in Openbaring 6 vers 9 byvoorbeeld. En toe hy die 5de seël oopgemaak het, sien ek onder die altaar die siele van die wat gedood is, terwille van die woord van God en die getuienis wat hulle gehad het. So waar is die persone? Die oomblik as hulle doodgemaak word op aarde, waar is hulle onmiddellik? In die teenwoordigheid in die hemel. 1 Tessalonisense 4 vers 13 sê, maar broers, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie, sodat julle nie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Daar's 2 tipe treur, as iemand doodgaan.
Die een se treur is 'n hopelose treur. Is iemand wat in sak en as sit en sê, ek is nou op hierdie stadium in 'n slegter toestand as wat ek was. Dit gaan met my sleg. Dis iemand wat aanhou by die graf staan. Dis een van die weirdsste vir my gedagtes oor iemand, as jy heiden is, verstaan ek dit. As jy nie in Jesus Christus glo nie, verstaan ek dit. Maar ek verstaan nie 'n Christen wat by 'n graf gaan staan en blommetjies op die graf sit nie. Ek vang dit nie. Jy's 'n heiden as jy dit doen. Want daai persoon daar is nie daar nie. Wat is jy besig om te probeer doen? Wat wys jy vir die wêreld? Oh wel, almal van ons sterwe, almal van ons beland in die graf. Hier is die einde. Die begrafplaas is die einde. En daarom moet ek blommetjies daar sit, wat nie of hy heiden is of hy nie heiden is, die gaan anyway ryk nie. Vir wie sit jy dit daar? Vir die bye. Jy sê my Johan, jy moet daar nie so wees nie. Ek meen, ons is besig met sensitiewe. Ja, dit is. Dis 'n sensitiewe saak dat ons nooit oor hierdie goeters praat nie. Dis hoekom dit sensitief is. Dis 'n sensitiewe taak dat elke keer as ons na die graf toe gaan, is ons besig om vir die wêreld te sê, ons God is dood. Dis hoe sensitief dit is. Daar is die einde. Jammer, hier sit ek langs die graf, huil, want my hoop is daar. Hy's gaan. Hierdie persoon is dood. Tragies. Ek wens hy het langer gelewe of sy het langer gelewe. Maar my God sê hy is in beheer. My God sê hy het die dag bepaal voor die grondlegging van die aarde. Wie is ek om te sê, as? Wie is ek om die vinger na God te wys en te sê, Here, hoekom? As hy in enige geval dit voor die grondlegging van die aarde so bepaal het en gesê, dis hoe dit gaan wees. Wie, hoekom? Dis omdat ek die beste weet. En elke dag in jou lewe is 'n dag wat aan jou geskenk is. Jy verdien dit nie, dis geskenk aan jou. Dis geskenk aan jou dat jou familie saam met jou kan lewe, maar daar gaan 'n dag kom wanneer ek een van julle gaan kom haal voor die ander een. Lewe asof dit die laaste dag is. En dis die beginsel van die Bybel. Die beginsel van die Bybel is elke dag moet ek lewe asof dit my laaste dag op hierdie aarde is. Maar ek as kind van die Here het 'n hoop. Ek is nie hopeloos nie, ek het 'n hoop. 'n Hoop in 'n God wat die graf oorwin het. Treur wat ek treur, die hartseer wat ek het vir daardie paar dae, oomblikke, is 'n hartseer wat ek sê, Here, ek gaan hierdie persoon mis. Dankie dat U hom vir my geleen het. Vir haar vir my geleen het. Dankie vir die vreugde wat ons saam kon gehad het. It's amazing. Dankie, Here. Dit is so spesiaal. Kan jy die verskil sien? Ek wil dit vir u sê, en dit is vir my so amazing, die vroeë kerk het dit reg verstaan. As die heidene skrywe oor die vroeë kerk, dan sê hulle die vroeë kerk was die mees vreemde klomp mense. En een van die heidene wat skrywe oor die vroeë kerk sê, die vroeë kerk vier fees as iemand sterwe, en huil as 'n babatjie gebore word. Dit wys jou net, hulle het glad nie verstaan hoe hierdie ouens werk nie. Hoe werk dit? Hier's 'n klomp ouens en hulle is opgewonde as iemand sterwe. Hoekom was die Christene opgewonde as iemand sterwe? Hulle het geweet waar jy daai persoon gaan. Hulle het in hulle harte gesê, hoe is dit ekkie? Maar jy sien, die oomblik as jou lewe begin gaan oor hier en nou, is daai die mees tragiese moment, is dit nie? As jou lewe begin gaan oor hier en nou en alles wat jy hier en nou wil hê en jy wil alles hier hê en hier is dit alles baie lekker en jy glo in hier en nou, dis die tragiesste moment in jou lewe.
Moenie treur soos die ander wat geen hoop het nie. Het jy hoop? Glo jy? Jesus sê vir haar, jy sal nie sterwe nie. Ek is die opstanding en die lewe. Dis vir my amazing, dis die mees ongelooflike woorde. Dis die woorde wat enige persoon wat luister na Jesus se woorde en glo wat hy sê, behoort opgewonde te wees oor dit wat hy sê. En elkeen wat lewe en in my glo sal nooit sterwe nie. Glo jy dit? Glo jy dit? Glo jy dat elkeen wat lewe en sterwe in hom sal nooit sterwe nie? Nou my vraag is, oor wie hy jy? As jy glo, Jesus Christus is die koning. As my familielid of wie ook al sterwe en hy is 'n kind van die Here, dan sterwe hy nie. Hy is op hierdie stadium baie gelukkiger as wat hy ooit kan wees by mamma of pappa, of by my vrou of by my man. As hy 'n kind van die Here is hy op hierdie stadium in die lekkerste plek in sy lewe. Glo jy dit? Ok, kom ons kyk wat gebeur nou. Jesus het hierdie ongelooflike woorde geglo, gesê, hy vra vir haar, glo jy dit, vers 26. Sy antwoord hom, ja Here, ek glo dat U die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom. Ok, sy maak 'n belydenis wat niks uit te waai het met dit wat Jesus nou gesê het. Dis soos, ek sê vir iemand, wie wat nie, ek sien jy kry verskriklik swaar. Ek het besluit, ek gaan vir jou R1 miljoen gee. En die eerste wat jy sê is, nadat ek vir jou gesê het, ek gaan jou R1 miljoen gee, sê jy kan nie glo nie, ek het regtig R300 se skuld daarby, by Hectors. En dan sê jy, ja, maar ek weet, jy is 'n ryk man. Ek weet jy is 'n ryk man. Hallo, ek het nou net gesê, ek gaan jou R1 miljoen gee. Dis haar probleem. Sy hoor wat Jesus sê en tog hoor sy nie. Sy sê, ja Here, ek weet dat U die Christus is, die Seun van God, wat in die wêreld sou kom. Nou as jy dit glo, hoekom luister jy nie na my nie? Hoekom luister jy nie? Hoekom maak dit jou nie opgewonde wat ek besig is om te sê nie? Want as ek die Christus is, die Messias is, dan is wat ek sê die waarheid. Hoekom glo jy dit nie? Nou jy sien, die oomblik as iemand in 'n penarie is met 'n gesprek, dan wil jy sorg dat jy vinnig uit daai gesprek uitkom. Jy het dit al gehad. Jy's besig om met iemand oor die Here te praat en op 'n stadium is die kos of iets is baie aan die brand want hy moet onmiddellik gaan. Hy het 'n belangrike afspraak op daai stadium. Hierdie vrou is dieselfde, Martha is dieselfde. En nadat sy dit gesê het, gaan sy en roep Maria, haar suster, stilletjies. Stilletjies. Onthou jy die vrou by die put? Daar was niks stilletjies aan haar nie. Ek gaan gou hierdie afhaal. Dit gaan my frustreer. Goed. Sal later aan daai ding werk. Goed. Dink gou by jouself. Hierdie vrou by die put, sy het gehoor wat Jesus vir haar sê. Sy hardloop terug dorp toe. En so vers wat sy hardloop sê sy, kom kyk! Kom kyk! En die hele dorp is in rep en roer. Martha het die mees amazingste boodskap gehoor. Sy is in 'n toestand oor haar broer wat dood is. Hier kry sy die mees amazingste boodskap. Nie net sê Jesus vir haar, hoor die Lazarus gaan lewe nie. Hy sê vir haar, ek is die lewe. Ek is die opstanding. Lyk dit vir jou soos 'n persoon wat glo? Nou kom ek sê gou vir jou iets.
Sondagmôre, dan sit ons. Dan luister ons na die preek. Dan sê ons vir mekaar, dis wonderlik, dis die woord, Maandag. Kom iemand na jou te sê, is iemand dood? Nee, man, is taf op hierdie stadium om in Suid-Afrika te lewe. Taf, sê ek vir jou. Gister het jy gehoor, God is in beheer van alles. Vandag is dit taf. Wil jy graag vir mense sê wat hulle graag wil hoor? Is dit jou idee? Jy wil graag inpraat saam met die res van die wêreld, dat hulle net min of meer op jou vlak is. Wel, dis 'n goeie plek om te begin, want dis waar hulle is. So jy kan rustig daar instap en sê, kerels, dames, dis. Ek is bly ek het nie kinders. Op hierdie stadium om kinders in hierdie wêreld groot te maak. Ek sal maar net vir jou bid. Dis taaf. En dis hoe ons lewe. So, wat sal die wêreld dan sê as hulle na jou kyk, as jy maandagoggend ingestap het? Daar's nie 'n verskil nie. Daar's nie lewe nie. En dan die ergste is, nooi hulle uit vir begrafnis, dan sê hulle, jy voel ek tuis. Hulle doen dieselfde as ons by die begrafnis. Hulle lyk dieselfde. Hulle net so teleurgesteld en hartseer soos ons. Daar is geen opgewondenheid nie. Dis 'n tragiese moment. En die ongelowige sit daar en sê, dis great. Ek onthou een keer, een van my familielede, ongered. Ek het 'n begrafnis gehad. En hy kom na die begrafnis toe. Na die begrafnis kom hy na my toe. Hy sê, ek sal definitief nie vir jou vra om my te begrawe nie. Ek sê, hoekom? Hy sê, nee, mens moet nou hartseer besigheid hê. En jy moet iets van die persoon sê. Ek sê, wat moet ek sê? Jesus Christus is die opstanding en die lewe. Oor wie anders moet ek praat op die begrafnis? Oor 'n ou wat klaar dood is. Ek praat oor die een wat lewe, nie oor die een wat dood is nie. As jy enigiets vir hom wou gesê, sê dit tog vir hom voor sy dood. Doen my daai guns. Moet my nooit vra op 'n begrafnis en sê, sal jy daarom 'n woordjie doen oor die persoon? Wat wil ek 'n woordjie oor hom doen? Hy hoor nie. Ek kan nie hard genoeg praat dat hy my sal hoor waar hy nou is nie. En kom ek sê vir jou, as hy in die hemel is, wil hy anyway nie van my hoor nie. Hy luister na Jesus Christus op daai stadium. Wat sal ek na Johan Louw luister? Asseblief, genoeg na hom geluister, 'n klomp Sondag. Amazing, as jy net jy verwag in hierdie vrou se lewe, hier gaan iets gebeur, sy hardloop stilletjies na haar suster toe, en sy sê vir hom, die meester is hier, en hy roep jou. Eerstens is alleen, maar nêrens het hy al geroep. Maar my gevoel oor hierdie verhaal is, ek weet, my gevoel is, sy het gedink, Maria gaan dalk meer reg kry as sy. Want hy's net besig om oor goeters te praat wat niks uit te waai het oor waar ons hom nou nodig het. En dan vers 29. Sy dit hoor, vinnig opgestaan en na hom toe gegaan. En Jesus het nog nie in die dorp gekom nie, maar was op die plek waar Martha hom tegemoet gegaan het. Dis 'n absolute beeld van hierdie vrou by die put. Absolute beeld. Jesus bly op dieselfde plek. En hier kom mense uitgestorm, maar behalwe dat jy dink hulle is opgewonde, want hulle moes die wonderlike boodskap nou van Martha gekry het, lyk hulle tragies. Want jy weet, in Jerusalem wat gebeur het is, jy het mense gehad wat vir jou kom huil het op die begrafnis. Jy het hulle betaal. Was die normale. So hierdie ouens is ook daar. Nou hoor hulle, Maria is op pad, en wat hulle op baie stadium dink is, Maria is op pad graf toe. So nou gaan ons weer betaal word, ons huil. Extra fooie.
So, hulle is op pad saam, want nou gaan daar gehuil word. Dis een van die lekkerste momente, is dit nie? En ek weet nie net of dit 'n vroue besigheid is nie, is 'n mans besigheid ook, maar hier lees ons van 'n klomp vroue. Dis 'n lekker ding om saam te huil. Dis nie 'n lekker ding om te vertel op daai stadium, weet wat, Jesus Christus is die oorwinnaar oor die dood nie. O nee, kom ons huil saam. En kom ons kry ouens wat betaal is om te huil. Daar's seker mense wat lekker, hulle kan dit doen. So hulle kom daar aan en is net word daar gehuil. Tragies. Nou stap hulle na Jesus toe. Jesus het hier 'n ongelooflike boodskap gebring. Hulle stap na Jesus toe en al wat hulle kan doen is hulle huil. Toestand waarin hulle is. Maria kom dan en ons weet wat sy vir die Here sê. Sy sê vir die Here, Here, as hy gewees het, sou my broer nie gesterf het nie. Presies dieselfde as wat Martha sê. Toe Jesus, nou luister baie mooi, want hierdie is baie belangrik, vers 33. Toe Jesus haar dan sien ween, en die Jode wat saam met haar gekom het, ook sien ween. So daar's twee groepe wat hier ween. Hierdie Maria wat ween, en die mense wat saam met haar is, wat ook ween. Het hy geweldig bewoog geword in sy gees en hom ontstel. Nou kom ek vertel gou vir jou. Dit is een van my die mees tragiese gedeelte as ek kom by ouens wat hieroor preek. Want ek dink baie keer by myself, het iemand net die moeite gedoen om die Grieks te gaan lees. En ek dink die rede hiervoor is, ons hou nie van wat Jesus se reaksie eintlik hier was. Dis nie iets waaroor ek eintlik wil preek nie, want dit is baie beter om te preek oor, en hulle het gehuil, en Jesus het gehuil. En dan om te preek, kan jy sien, en dit het klomp kommentare wat ek gelees het. 80% van die kommentare wat ek gelees het, het gesê, kom ek sê vir jou, Jesus is ook 'n mens net soos ons, hy het ook net soveel emosies soos ons. Ek onthou ek was 'n jong seun, en ek het hierdie gedeelte gelees. En ek het vir myself gesê, dit maak nie sin dat Jesus hier gehuil het nie. Hy was kwaad. Hy gaan nou vir Lazarus opwek. As jy gedink het hy huil oor Lazarus wat dood is, maak jy die grootste fout. Waaroor huil hy oor hulle? Hy gaan nou vir Lazarus opwek. Hy het vir hulle gesê hy gaan vir Lazarus opwek. Hy het vir sy disippels gesê hy gaan vir Lazarus opwek. Niemand luister na hom nie. Die Griekse woord, embrime, samenos, is 'n woord wat gebruik is in daardie tyd ook, vir die oomblik as 'n perd begin kwaad raak en sy neus begin so te maak. Dis die woord. Ek het in die woordeboeke gaan kyk. Wat sê verskillende woordeboeke oor hierdie Griekse woord? Displeasure, anger, indignation, antagonism, displeasure. Ander woordeboek, groan, murmur against. En nou wil ek hier met saam in die Bybel gaan kyk elke keer wat hierdie woord gebruik word. Want ek wil hê jy moet dit sien. Ek wil nie jy moet hier uitstap en sê Johan kan aan elke gedeelte net absoluut anderste hanteer. Ek wil hê jy moet gaan kyk elke keer waar hierdie Griekse woord voorkom en dit saam met my gaan kyk. Kom ons blaai Matteus 9 vers 30. Matteus 9 vers 30 sê, en hulle oë het oopgegaan, en Jesus het hulle skerp aangespreek, dis die woord, skerp aangespreek.
Blaai na Markus 1 vers 43. Markus 1 vers 43. En nadat hy hom ernstig te wees. Markus 14 vers 5. Dis waar Maria, nadat sy gewas het vir Jesus, het die mense wat daar rondom haar staan die volgende reaksie gehad, vers 5. Want het kon vir meer as 300 pennings verkoop en die geld aan die armes gegee word en hulle teen haar uitgevaar. Wil julle aanhou? Kan jy sien, daar is nie 'n manier dat hier enigiets te maak het met Jesus het bewoog geword nie. Jesus het op daai stadium kwaad geword. Hoekom? Omdat hulle nie in hom geglo het nie. Na alles wat hy hulle vertel het hulle nog steeds nie geglo nie. Hier is die innerkring. Hier is die disippels. Hier is die vroue. Die mense wat hy van die begin van hoofstuk 11 vir julle vertel het. Hy was vir hulle lief. Hulle was nie vir hom lief genoeg om na sy woorde te luister. Ongeloof maak Jesus ongelooflik kwaad. Maar nie net kwaad nie, ook hartseer. As jy nou terugblaai na Johannes 11 toe. Johannes 11. Vers 34 sê Jesus en gesê, waar het julle hom neergelê? Hulle sê vir hom, Here, kom kyk. Jesus het geween. Hierdie is die ander Griekse woord wat net een keer gebruik word. Elke keer as daar gepraat word oor iemand wat hartseer is, hierdie absolute hartseer, wat hierdie vroue gehad het, Maria en Martha, word die woord in die Grieks gebruik vir klaai oor, om hartseer te wees. Die woord wat gebruik word vir Jesus is net trane is besig om oor sy wange te rol. Teleurgestel. Amper 3 jaar stap hy saam met mense. Vir 3 jaar gee hy sy lewe vir hulle. Hy leer hulle oor alles van homself, wie hy is. En in die eerste posisie waar hulle kom, waar daar angstigheid is, of dit nou by die see is met 'n storm wat rondom hulle woed, as dit 'n plek is dat hulle nie kos het nie, nadat hy nou net vir hulle kos vermeerder het, en hulle is angstig want ons het nie kos saamgebring nie. Of by hulle plek is waar een van hulle vriende dood is. En hy sê vir hulle, ek gaan hom lewendig maak. Maar meer is dit. Maak nie saak of jy gesterf het nie. As jy my glo, dan sterf jy nooit. Daar moet altyd 2 reaksies wees by ongeloof. Daar moet altyd 2 reaksies wees by ongeloof as ons praat met mense wat kinders van die Here is. Die een is kwaad, die ander kant is om te huil. Want jy sien, die oomblik as ek net kwaad is, dan raak ek self-righteous. Dan begin ek vir myself te sê, ek is eintlik alright. Ek is soveel beter as almal anderste. As dit net kwaad in my lewe is, raak ek so. Iemand wat vol is van jouself.
Maar as dit iemand is wat altyd gepaard gaan saam met kwaad oor dit wat besig is om te plaas te vind in die kerk van die Here Jesus Christus, waar mense bely hulle is kinders van die Here en nie lewe soos kinders van die Here nie. As dit jou nie kwaad maak nie, is jy dood in jou geestelike lewe. Maar as jy jou nie dryf tot trane nie, is jou hart nog nie gebreek deur Jesus Christus nie. Stefanus kon opstaan, as hulle wil hom doodmaak, kan hy opstaan en die ongelooflike vir hulle sê, hier aan die einde, hulle is kwaad vir hom, hulle wil hom doodmaak. En hy vertel vir hulle oor van die begin af, oor wat God gesê het. Nou kom hy vers 51 en hy sê vir hulle, julle hardnekkiges. Was Stefanus kwaad? You bet your life. Hy was boos. Hier sit ouens wat nou al so lank God se woord gehad het en hulle is nog steeds hardnekkig. Hulle luister nog steeds nie. Julle hardnekkiges en onbesnedenis van hart en ore. Julle weerstaan altyd die Heilige Gees, net soos julle vader, so ook julle. Watter een van die profete het julle vaders nie vervolg nie? Ja, hulle het hulle gedood, wat vooraf die koms verkondig het van die regverdige, van wie julle verraaiers en moordenaars geword het. Julle wat die wet deur die beskikking van engele ontvang het, en tog nie onderhou nie. Net nog, jy het so 'n preek nodig om ook woedend te raak, en dan raak hulle vir hom woedend, en hulle storm uit om hom te gaan stenig. En dan op die einde sien jy 'n man wat vir hierdie mense ongelooflik lief is. Handelinge 7 vers 60. Dis Stefanus en hy het op sy knieë neergeval met 'n groot stem uitgeroep terwyl klippe op hom reën. Here, reken hulle hierdie sonde nie toe nie. En met hierdie woorde het hy ontslaap. Kwaad, definitief. Hartseer, beslis. Ek wil afsluit met hierdie gedeelte, maar ek moet die laaste gedeelte saam met dit hanteer. Johannes 11. Jesus het geween. Vers 36, die Jode sê, toe kyk hoe lief hy hom gehad het. Wat sê jy op daai stadium? Vers 37, en sommige van hulle sê, kon hy wat die oë van 'n blinde man geopen het, nie oopmaak dat hierdie man ook nie gesterf het. En dan vind jy die reaksie van Jesus weer, vers 38. En Jesus het weer in homself geweldig bewoog geword. Dieselfde woord. Dieselfde woord. Dieselfde woord vir ontstel, vir kwaad. Selfde woord, selfde Griekse woord. En by die graf gekom, en dit was die spelonk, en hy het die steen het daarteen gelê. As jy kind van die Here, as jy iemand wat bely, jy glo dat God in beheer is van alles. As jy iemand wat bely, jy wil vir die Here in lewe met alles wat binne jou is. Ek kan nie dink as 'n meer tragiese moment is dat die een wat vir my gesterf het, dat ek hom bedroef maak oor die manier wat ek lewe. Na alles wat hy vir my gesê het, oor wie hy is, na alles wat hy kom doen het.
Amen. Kom ons buig ons hoofde. Here, ons moet begin om te bely. Ons eie lewens in hoënskou te neem en te sê, Here, hoeveel maal nog? Hoeveel maal nog sal ek nie glo nie? Hoeveel maal nog sal ek lewe asof U nie gelewe het nie? Asof U nie alles sien wat ek doen nie? Hoeveel maal nog sal ek vir die wêreld sê ek glo en met my lewe U kruisig? Hoeveel maal nog sal ek by 'n graf staan van 'n geliefde en dat die wêreld na my kyk en sê, daar is nie hoop nie. Ja, Here, begin by my. Verander hierdie hardnekkigheid dat ek met vreugde hierdie lewe sal deurgaan. Vreugde wat bely en glo, my God is in beheer. En al loop 'n bende storm, ek sal nie vrees nie. Met my God doen ek dit. Met my God spring ek oor 'n hoë muur. Want U is met my. Dankie Here Jesus vir U ongelooflike woord. Wat vir ons alles gee wat ons nodig het. En Here, ons weet, as ons werklik waar glo, dit wat U woord vir ons leer, sal ons mense wees wat in opgewondenheid sal lewe. Mense wat sal lewe uit 'n oorwinning uit. O Here, gee vir ons ook die hart wat U het. Dat as daar tye kom waar in ons eie lewens ons nie gelowig is nie, nie werklik glo nie, dat ons kwaad sal wees ook vir onsself. Maar as daar tye kom waar mense sê dat hulle kinders van U is en lewe soos heidene, dat dieselfde kwaad by ons sal wees as wat by U is. En saam met dit 'n ongelooflike hartseer. Dat daar mense sit in die kerk wat soveel belydenisse doen. En nie vir U leef nie. Ons bid dit in U naam. Amen.